Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars. Ek glo en vertrou dit gaan goed met julle almal. En baie welkom by hierdie uitsending. Ek wil 'n bietjie vandag praat oor Zuma en sy nuut gestigte MK party wat nou nuut gestig is en wat redelik aktief is en wat ons onmiddellik gesien het van die eerste dag af. Het ons gesien dat daar moet groter magte wees wat hom dryf. En dis baie eenvoudig. As jy kyk na die memorabilia wat onmiddellik daar was, as jy kyk na die optogte wat plaasgevind het, en jy sien onmiddellik die kleure en die kleredrag en die T-hemde, amper 'n tipe van 'n uniform, noem dit nou maar so, by wyse van voorbeeld, het onmiddellik kon jy dit sien op die oog. En dan weet jy dis goed georganiseer, daar is baie fondse en finansies in hierdie oefening ingesit, en dan weet jy onmiddellik, veral in ons politieke klimaat wat Suid-Afrika nou is, en almal wat nie ANC is nie, wil graag vermoë wegvat by die ANC, om 'n tipe van met 'n koalisieregering dan nou hierdie regering te vervang, en wat daarmee saamgaan. So onmiddellik sal jy, wanneer enige iets gebeur in hierdie politieke omgewing, nou in Suid-Afrika, dan moet jy dit evalueer. Ek wil amper sê, as ek dit nou kan afbring en so kan vereenvoudig is, om dit te bring na of die Weste, simpatie teenoor die Weste, van enige proksiemag, enige groepering, wat ook al, of dan nou die ondersteuning na die Ooste, China, Rusland en wat daarmee saamgaan. En met Zuma se party wat ingekom het, ek het in die week 'n video gekyk van iemand wat gesê het, onthou Zuma was klaarblyklik, volgens die persoon, of die gedagte wat 'n ou daarin kan lees tussen die lyne, en ons kan almal mos nou dink, was dit regtig net medies? Wat is daar gesels? Ons moet onthou Zuma is die voormalige inligtingshoof van die ANC, van Umkhonto we Sizwe. Ons moet onthou dat Zuma is baie sterk ingegrawe en het goeie koneksies. Ons weet Zuma het nie genoeg steun en goed genoeg koneksies binne die ANC gehad nie, want as hy dit gehad het, sou hulle hom daai tyd nie kon op verlof sit of uitgehaal het soos wat die geval toe was nie. Verseker nie. Maar ons weet hy het bepaalde invloed, dis hoekom die eerste hofsaake het hom net laat gaan. Later het daar eers weer vervolging na vore gekom waar die regstelsel nou amper 'n ander tipe rigting ingegaan het as die oorspronklike. En dit sê dadelik vir jou, hierdie persoon het bewese steun, want hulle moet hom maar met handskoene aanvat, nê? Nie kaalhande nie. Goed, so nou het hy MK party gestig, en hy's hard aan die werk, Zuma, maar ons moet onthou as ons nog 'n bietjie verder teruggaan, in die vroeë 90s, laat 80s, moet ons onthou, enige iemand wat by inligting was, wat 'n idee het en kennis het, oor die stryd wat daar was tussen die ANC en Inkatha, en dan sê die Zulus. Inkatha, Zulus aan die een kant, en die ANC aan die ander kant. Sal weet dat die ANC baie gesukkel het om steun te werf aanvanklik, jare terug, in Natal. En om het vir u op te som, Zuma het 'n groot aandeel, indien nie die grootste nie, om 'n groot deel van die Zulus te gekry het, om ANC te stem. So Zuma het daar 'n baie en 'n groot en 'n geweldige rol gespeel, want hy homself is 'n Zulu, hy het goeie simpatie by die Zulus, en hy kon dit regkry. Ek wil nie sê man alleen nie, maar ek sê weer, sekerlik die grootste aandeel. So dis 'n bewese vermoë wat Zuma in Natal het. Jy sal sien hoekom ek van Natal begin praat, want hier is definitief dieselfde aan die ontwikkel, en kan op dieselfde afstuur, as wat ons nou in die Wes-Kaap sien. Ons het gesien dat die DA nou, ek het in die vorige video's gesê van die Doringbos regering, die Mofskaap regering, die Victoria Newland regering, die westerse globalistiese regering, wat homself sal setel in Kaapstad, wat homself sal setel in die westelike deel van die land. Dis logies, want die ander magte, die oosterse magte, se proksiemagte lê in die oostelike dele van die land. Sentraal Suid-Afrika, Oos-Suid-Afrika, Natal, en dan nou Oos-Transvaal, en so meer. So, baie duidelik dis hoekom ek Zuma nou spesifiek in terme van Natal noem. Goed, so Zuma het bewese steun aan Natal. In Natal
is Zuma op sy sterkste. Jy kan die syfers en die statistieke gaan kyk. Hy is baie sterk. Ek gaan nie te ingewikkeld raak, te veel detail gee nie, want dan gaan ons op 'n paadjie gaan wat ons 'n paar ure gaan neem. Dan raak dit 'n volledige aanbieding. Maar in kort het Zuma baie vermoë in Natal. En ons weet Zuma het 'n tyd gelede, u kan nog onthou, toe hulle met daai militêre vliegtuig gevlieg het hier op na Zimbabwe toe, en ons weet dat Mnangagwa, ekskuus vir die uitspreek, maar dat hy ook baie simpatiek is teenoor Rusland en China al lankal. En ons weet mos dan Zuma was ook daar. En daar was groot opspraak van die militêre vliegtuig en wie was almal in hom. So dis, ek dink dit raak duidelik dat Zuma 'n gunstige kandidaat en leier is vir die oosterse magte om as meer 'n revolusionêre 'n mag aan te wend, nee, meer voete op die grond. Ek het nou die dag toe ek in Pretoria was verlede week, het ek daar by Kolonare verbygery op pad daar na Eugene Maree Hospitaal toe, en daar's iemand wat ek daar besoek het. En toe was daar 'n klomp MK partylede wat daar saamgedrom het, en hulle was eenvormig in uniform, gekamoufleerde klere met geel hemde, so op die afstand wat ek gekyk het, maar 'n redelike groot groep en baie eenvormig en wil ek amper sê netjies aangetrek. Kamoufleerbroek met stewels, kamoufleerbroek ook netjies, net bo die stewel vasgemaak of met 'n rekkie. So baie gedissiplineerd. Maar goed, dis amper waar Zuma nie regtig so vermoë het nie. Zuma se grootste vermoë lê in Natal. Die Zulus is hom goedgesind. Dit beteken hy het 'n redelike goedgesindheid vanaf Inkatha Vryheidsparty sal hy hê as 'n Zulu. Hy gaan dit ook hê vanuit die ANC Zulus in Natal. En dan ook weet ons hy het nog altyd redelike goeie bande gehad met die koningshuis en wat daarmee saamgaan. En dis ook hoekom het hy sy Inkatha daar in Natal gaan bou. So dis sy, soos in Afrikaans sê, dis sy vesting. Dis waar hy op sy sterk, dis sy kern, sy core, sy magsbasis is eintlik in Natal. Nou hoekom ek op Natal hamer is, ons kan dieselfde situasie begin verwag in die toekoms as wat ons in die Wes-Kaap sien. Wat sien ons in die Wes-Kaap? Ons sien in die Wes-Kaap dat die DA nou 'n brief geskryf het vir die Engels of vir die Amerikaners en gesê het, luister, ondersteun, help ons hier. So ons sien die ANC het baie duidelik oor dit hulle uitgespreek en gesê, julle wil 'n eie landjie daar in die westelike deel van die land skep, en ons weet dit en alles wat daarmee saamgaan. Ons almal weet dit, ons is redelik daarom dra kennis van hierdie gebeure in die nuus om ons. So nou sit ons met Zuma wat in Natal baie sterk is, en ons kan verwag dat Natal dan ook op 'n stadium, noem dit amper 'n sesseringsrigting kan gaan en sê, luister, Natal is ons in. Hands off. Hande af. Natal is Zulusin, Natal is Zumasin, noem dit wat jy wil, en jy sit onmiddellik met 'n geweldige sterk proxy-mag, wat die Russe goedgesind is, baie goedgesind is. Hy gaan vir mediese doeleindes in aanhalingstekens Rusland toe, hy gaan sien vir die Zimbabwese president Mnangagwa, gaan sien hy in Zimbabwe 'n tyd gelede, so kan ons 'n klomp dingetjies bymekaar sit, en wanneer die Russe en die Chinese dan so sterk vesting het in Natal, 'n stronghold het, dan verhoed niks hulle, met toestemming, om op die hawens wat in Natal is, die grootste hawens van Suid-Afrika is in Natal, om in Natal hulle S400, S500, S600 missiele, want ons moet onthou en verstaan, ek gaan net so vinnig ietsie oor dit sê, die Mediterraan en daai Suezkanaal, ons kan nou al sien hoe net die Houthis van Jemen, hoe hulle die verkeer begin blok, net hulle, dis nog net, noem dit 'n rebelle span, wat dit al reg kry. So ons kan aanvaar, op die voorstoep van Rusland, op die voorstoep van China, op die voorstoep van Iran, gaan die Amerikaners die seeroute, daar deur die Mediterraan, verloor deur die Suez, dan is daar net eintlik een roete oor. Daar's 'n tweede in die Noordsee, maar ek het al vir julle in die verlede gesê, daar's ander implikasies daar, maar die Suidsee, rondom die Kaap, en dit het een van die Amerikaanse senators by geleentheid gesê, kan nie onthou wie was dit gewees nie, maar jy kan dit maar gaan soek, waar hy gesê het, we cannot lose South Africa,
because of the Southern Sea Route. Klaar, ons kan nie Suid-Afrika verloor nie, as gevolg van die Suidsee roete. Ek verstaan, want dit gaan sy enigste roete dan wees, om in 'n Taiwan, in 'n Midde-Ooste oorlog wat hulle gewikkel is, met Israel, wat ons mos nou sien, die steen daarvoor bestaan, dan is dit mos die enigste roete van waaraf jy sal kan wapens voorsien. En as die Russe met Natal sit, met Zuma, met Natal, dan begin hulle al uit Natal uit. Die see, die skepe, die vliegdekskepe en die wapendraande skepe, die vragskepe, begin hulle mos dan daar al bom in so 'n oorlogssituasie waarheen ons sien, dis presies waarheen dit nou mik. So hier gaan 'n titaniese stryd in Suid-Afrika gevoer word. In die Wes-Kaap, die DA is klaar mos. Hulle brief aan die Weste is mos duidelik die bewys dat hulle is by die globalistiese westerse regering, net soos wat ons geprojekteer het en gesê het dat die DA sal die grootste rol speel in 'n komende, ek wil amper sê proxy regering. Met 'n revolusie, gaan kyk maar my vorige video's, met 'n revolusie sal dit gepaard gaan, dis hoe Victoria Nuland hulle dit werk, dis nie net haar naam nie, sy was maar net getaak met hierdie aksies, al het sy nou teruggestaan, al bedank sy die aksies en die taktiek bedank nie. Dis maar net 'n volgende persoon wat die pos sal vul en voortbou. So, duidelik sien ons dit, en duidelik sal Zuma goedgesind aan die oosterse kant, en in Natal kan ons verwag dat daar dan vorentoe geweld kan uitbreek, as gevolg van die feit dat die ANC gaan nie, net soos wat ons die geweld in die Wes-Kaap gesien het, waar die plaas in die brand begin steek het, die geweld wat ons gereeld sien in Khayelitsha, waar ons koerant opskrifte sien wat sê, Khayelitsha is 'n war zone, so definitief sal hulle nie net die Wes-Kaap laat gaan nie, ANC nie, en definitief gaan hulle ook nie net Natal laat gaan nie, so dit is alles gepaard met konflik en geweld. Geen wonder, dink ek, dat Oom Siener gesê het, hulle goed uitgewerkte planne loop skielik skeef nie. Geen wonder dat David Wilkerson gesê het, dat it became a uncontrollable violence. Dit word onbeheerste geweld. Want hier's nou baie faktore. En die grootste is nou maar die ooste teen die weste. Né? Dis waar ons is. Jesegiel 38 en 39. Ons is daar. Is besig om te gebeur. Reg voor ons oë. Dwars oor die hele aarde word hierdie proxy-magte geannexeer deur die twee hoofrolspelers, die ooste en die weste, en van daar af word hierdie stryd dan nou eskaleer dit daagliks, by die dag, by die uur, eskaleer dit. Ek wil nie nou op dit ingaan nie. Wat vir my wel gevaarlik is van Zuma in Natal is, Zuma is 'n individu, is 'n persoon. Jy moet onthou, die sesering in die Wes-Kaap is nie net Steenhuisen, die hoof van die DA nie. Dis nie net 'n persoon wat 'n geweldige invloed en mag het nie. As meneer Steenhuisen sou terugstaan, gaan 'n ander DA-persoon gekies word as leier, en dan gaan 'n hele proses net voort. Want dit gaan nie hier oor 'n individu, noem dit sy besonderse invloed in die Wes-Kaap nie. Nou hier in Natal gaan dit oor 'n individu wat 'n besonderse invloed het. En dan wil ek iets gevaarliks vir u uitlig, wat baie gevaarlik is en wat baie skielik kan kom. En in 'n land wat geweldshonger is, Suid-Afrika is geweldshonger. Ons het dit gesien in Noordwes, onthou julle in Kolini, dink ek, as ek reg so uit die fees uit onthou, die vrou wat sy huis afgebrand het, al die WhatsApps, hoe paniekerig die mense geraak het met Kolini. Dit was nie net Kolini nie, dit was Lichtenburg, Sannieshof, Delareyville, Ottosdal, al daai noordwestelike dorpe het geweldige geweld deurgegaan en optogte, en wat daarmee gepaard gaan, enkele jare gelede, nie lank gelede nie. Ons het dieselfde gesien in die Wes-Kaap, toe hulle die wynplase en die store en alles begin brand het, daar in Montetjie en daarvan daar af weswaarts, Robertson, u kan dit onthou, en ander geweld ook in die Westelike Kaap. Ons het in Natal gesien, hoe vinnig en hoe skielik het Natal in 5 dae verander. In 5 dae verander. So, dit alles dui vir jou op 'n geweldshonger populasie. Dit is net 'n insident, dis net 'n vonk, dan is die vet in die vuur. Dis so maklik soos dit. Dis nie moeilik om dit te sien nie. Ons sien dit dan met ons oë. Wat Zuma gevaarlik maak is, ons weet dat Natal, enigiemand wat bietjie ingelig is, sal weet dat daar al honderde politieke sluipmoorde in Natal uitgevoer is, oor die afgelope 10 jaar, noem dit so lank as wat u wil. En of dit nou is van munisipale burgemeester of lede,
Natal is bekend vir political assassinations, politieke sluipmoorde. En hier sit ons met Zuma wat 'n besonderse invloed het op die Zulus, sy sterk krag lê in Natal, en dan is ek bekommerd dat ons kan so 'n political assassination, want dis wat in Natal gebeur. Dis hoe dit daar gebeur. Daar sal ontleeders wat hulle bekommernis oor dit uitgespreek het, wat by geleenthede gesê het, wat van as die verkeerde ou die dag, of iemand met groter invloed die dag? Dis my vraag ook. Met die groter invloed, iemand so Zuma, want nou is Zuma noem het amper die gom. Nelson Mandela was die gom wat die swartes in Suider-Afrika kon bymekaar hou. Hy kon die Xhosas en die Zulus en die Matabeles en die Tswanas, hy kon hulle almal, hy was die gom wat almal bymekaar gehou het. Zuma is die gom wat 'n groot deel van Natal bymekaar kan hou. So, en dan moet ons verstaan en besef, sou daar, wat die gewoonte is, politieke sluipmoorde in Natal. Sou dit gebeur met iemand soos Zuma? Argumentsonthulp. Nou nie as dit gebeur, dink ek het iets geweet nie, ek weet niks nie. Ek kyk na die traject. Ek kyk na wat gebeur en wat is die traject wat dit doen. En al wat ek weet, Zuma is nie 'n burgemeester van 'n dorpie in Natal nie. Zuma is nie een of ander raadslid van 'n dorpie in Natal nie. Hy het tans 'n politieke party wat in Natal baie sterk is. Hy het 'n geweldige invloed op 'n klein deel, 'n groot deel van die ANC in Natal, maar 'n klein deel van die ANC in die res van die land, of 'n kleiner deel van die ANC in die res van die land. Want die ANC is baie verdeeld. Daar's van hulle wat westers toe sal neig en tevrede wees met een of ander westerse globalistiese situasie, maar die meerderheid neig nou uit die aard van die saak ooste toe, en daarom het die ANC hom uitgespreek in terme, ons het dit gesien, ek gaan nie alles net weer herhaal nie, maar ons het gesien, hulle het Palestina se kant gevat, of Gaza se kant gevat, en ek gaan nie op dit ingaan nie, dis verskriklik die wreedheid wat daar plaasvind, hoe dit ook al sy. Dis die proxy magte wat ons tans sien, en my bekommernis is, wat ek mee wil afsluit, is, sou hulle die politieke sluipmoorde wat Natal voor bekend is, toepas op Zuma, omdat hy die gom is, dan sit ons onmiddellik met 'n baie ernstige situasie. En 'n potensieel 'n groot geweldssituasie. So, ek wil nie spooke opjaag nie, ek dink ons moet net realisties rondom dit wees. En dit is dat, daar's 'n paar punte wat ons hierby kan verbykom nie, en een van hulle is, Suid-Afrika is geweldshonger. Dis 'n ou klein dingetjie, dan ruk die mense hand uit. Dis 'n ou klein dingetjie, dan's daar geweld. Dis 'n klein dingetjie, dan's 'n hele deel van 'n provinsie in chaos. En ons het laas die chaos gesien rondom Zuma. Ons kan dit ook onthou. So, wat gaan die opponent van Zuma doen? En die opponent is nie nou net die Weste en die Doringbos regering nie, wat een van die opponente is. Die opponent is dan ook die ANC, want Zuma het nou as 'n opponent opgestaan teenoor die ANC. So, hier is 'n geweldige magsstryd, en hierdie is gevaarlik vir stabiliteit, veral vir Natal, maar ook vir die binneland in die, ek wil amper sê die ou Witwatersrandgebied, want die Zulus was in die ou Inkatha tye, was hulle ook goed en sterk gekonsentreer, of 'n sterk vermoë gehad, om 'n appelkarretjie te kan omgooi in Johannesburg, byvoorbeeld. So, hierdie is maar net om vir u weer net op hoogte te bring, in te lig en te sê, ons moet ophou op ons laure rus en dink, stabiliteit is 'n gegewe in Suid-Afrika. Hier is soveel risiko's en gevaar situasies en scenario's wat 'n geweldshonger met 'n werkloosheidssyfer wat oor die 30% is. Ons praat nie van die mense wat nie meer werk soek nie. As jy daai syfers bysit, raak jy aan 50%. Jeugwerkloosheid van in die 70% in Gauteng. So die hele, al die bestanddele vir 'n groot ontploffing is daar. Maar ons moet Zuma dophou, ons moet die situasie dophou rondom hom,
En dan kan Natal baie maklik op dieselfde afstuur as wat die Wes-Kaap nou op afstuur, om te sê, ek bly in Nkandla, ek is 'n Zulu, Zulus hou van my, Inkatha Vryheidsparty hou van my, meeste van die ANC in Natal hou van my, so Natal is nou ons in. En dit op sigself gaan 'n burgeroorlog veroorsaak in Natal, gaan geweld veroorsaak in Natal, om nie te praat as die opsie van 'n politieke sluipmoord, soos Natal se gewoonte is, plaasvind nie. Mense, wees paraat, maak gereed, ons tye van normaliteit kan enige oomblik, enige dag, en gaan in die toekoms, definitief, totaal verander. En dit sê ek op grond van, ek wil amper sê, horde profesieë, uit die Bybel, Siener, Johanna Brandt, Roger Thiel, David Wilkerson, almal dieselfde prentjie. So ons gaan dit nie mis nie. Ons gaan dit nie mis nie. Ek kan vir u die raad gee, Johanna Brandt het hulle gevra, kan ons dit mis soos Ninive? Kan ons bid, vas en dit mis? Toe sê sy nee. Ons kan wel deur te bid en ernstig tot God te roep en te verootmoedig en heiligmakend te lewe. Alles wat daarmee saamgaan, kan ons dit ligter maak. Maar ons moet deur dit gaan om deel te mag hê aan die heerlikheid wat kom. Hier kom 'n heerlikheid in hierdie land, kykers en luisteraars, 'n ongekende heerlikheid, 'n lof en 'n roem wat Sefanja 3 sê oor die hele aarde sal wees. Dit kom, maar voor dit gaan daar eers 'n suiwering, sodat ons gesuiwer is om deel in die voorreg te mag hê om aan hierdie heerlikheid wat kom. Na alles, glo my, dis na Natal, dis na Wes-Kaap, dis na, in daai geweld sal alles begin gebeur, maar daai heerlikheid sal baie anders vertoon as wat u en ek nou probeer bereken tussen politieke partye, politieke ry. Onthou wat het Roger Thiel vir my daai nag 12:00 gesê? God is gonna change the continent, dis Afrika. God is gonna change the continent from the, laat ek sy stem probeer naboots, want hy het met soveel autoriteit toe hy Godspraak begin lewer het. Hy het normaal gepraat soos ek nou praat, en die oomblik toe hy sê, and the Lord says unto thee, sir, toe verander sy hele aura, sy hele stem, en hy sê, and God is gonna change this continent from the top to the bottom, and all the alliances and agreements will be torn up, sal opgeskeer word. Prys sy groot en heilige naam, hier kom vir ons groot redding, groot herstel, maar ook groot verdrukking, en groot vervolging, en groot onstabiliteit. Maar ons moet deur dit gaan, om gesuiwer te word, vir die heerlikheid wat kom. Pragtige week vir u, alle seën en sterkte vir u. Dankie, totsiens.